Julle is ingeskakel hier by die Mielie familie. Ons is in die Mielie ateljee saam met Hanneke Libbe en Phoebe Pretorius. Baie welkom by ons. Dit is vir ons 'n absolute voorreg om julle by ons te hê. Ek wil bietjie graag agtergrond hê, want dit lyk of julle nou al 'n lang pad saamstap. Is so. Dankie, is lekker om hier te wees. Ja, baie dankie vir die uitnodiging. Hoe het julle by mekaar uitgekom? Hoe het julle mekaar ontmoet? Hoe het julle saam 'n pad begin stap? Man, ek het eintlik al lankal deel gewees van versorgingseenhede en goed. Ons het daai tyd met my agtergrond as naturopaat baie keer opleiding gaan gee of net bietjie gaan wys hoe vryf mense die hande en die voete en hoe maak mense die pasiënte gemaklik. En toe het my pa baie siek geword aan kanker. En dit is eintlik hoe my en Hanneke se paadjies regtig nou gekruis het. En hulle het gehelp versorg ook aan my pa daai tyd. Okay. En julle agtergrond? Kyk, die tyd wat Phoebe nou verwys waar ons as hospice betrokke begin raak het, was eintlik kort na ons as 'n organisasie begin het. En dit was in 2017. Dis kort na ek Bloemfontein toe getrek het en besef het my agtergrond is maar in einde van lewe versorging of ondersteuning of eintlik dan om 'n pad te stap saam met mense aan die einde van hulle lewe ook. Wat ek later ook sal sê is eie ervaring ook om te besef hoe belangrik daai stuk in 'n mens se lewe is en hoeveel nog gedoen kan word. Absoluut. Maar toe die ontnigtering eintlik toe ek in Bloemfontein aankom, besef maar hier is nie regtig 'n diens soos 'n hospice of 'n palliatiewe versorgingseenheid nie. En ek het dit toe saam met 'n suster wat baie ervaring in palliatiewe sorg het of in hospice versorging het ons toe 'n hospice begin. Gelukkig het ek toe nie geweet wat dit alles gaan behels nie. Want dit is geweldig baie werk om iets te begin. Maar ek dink die passie was daar en ook die absolute besef van hoe belangrik dit is. En ook om te sien hoeveel mense eintlik op hulle eie uitgelewer is, wat nie die ondersteuning het nie, die pasiënte, maar ook die families, die geliefdes wat rondom so 'n persoon is. Ja, maar dit gaan nie eintlik net oor die persoon wat daar is ook nie, dit gaan bietjie om sy familie ook te ondersteun, of haar familie, nie? Ek dink siekte gebeur nooit in isolasie nie. Dis altyd die wat saam met 'n persoon is, wat ook net soveel ly, op 'n ander manier, en gewoonlik voel hulle ook, hulle kan nie eintlik iets sê nie, want die fokus is op die persoon wat siek is. Ons noem hulle ook baie keer die stil pasiënt, of die onsigbare pasiënt. So, dit is, as 'n mens sê jy wil help, moet jy ook na die hele konteks kyk, waar binne 'n pasiënt is. Maar ek dink toe ons met Phoebe se pa betrokke geraak het, was ons so 2 jaar in die proses van begin. Ja. En dit was nog Suster Lenet Pelser, een van die eerste susters wat ons gehelp het, want ons het in die begin net vrywilligers gehad. Ja. En Suster Lenet, wat 'n afgetrede matroon is, wat ek ook nou geleer het van susters, is hulle tree nooit af. Nee, hulle doen nie. Nee. Ek hou van mense wat nie aftree. Nee, glad nie. En sy het betrokke geraak. O ja, sy het ons verskriklik ondersteun en nog steeds eintlik, hoor. En ek onthou na my pa se afsterwe, toe was al sy goed ons huis skoon gemaak en alles was in my garage en buitekamer gepak tot teen die ceiling. Dit was my pa en my oorlede dogter se goed. En ek het die oggend net by daai garage gestaan en die deur so oopgemaak en gesê, ag Here, wat maak ek met hierdie goed? En dit het net in my kop gekom, hospice. En ek onthou ek het nog vir Hanneke gebel en gesê, Hanneke, het julle 'n hospice winkel? En sy sê toe nee, ek sê maar ons het nou een. En dit is ons die hospice winkel dan begin het om dan te ondersteun met die versorgingseenheid. En dan ek wil nou graag so alles wat by die hospice verkoop word dan aan op die hospice winkeltjie verkoop word. Jou hospice winkeltjie word dan alles geskenk aan die hospice ook. Ja, en ons saai ook. Jy weet, ons word so gebless met baie goed en baie van die goedjies kan ons nie in die winkel verkoop nie. En dit sou ons na ander organisasies wat dan ook hulle op hulle manier weer hulle mense help. So ja, ons werk vir hospice, en dit is ons eerste prioriteit, is die hospice versorging. Ekskuus, ek wil nou graag, sal jy vir ons 'n scenario skep oor hoe lyk so 'n proses? Die proses wat ons die geld oorbetaal of? Nee, as jy ekskuus, nee, soos byvoorbeeld soos wat die mense dit vir julle aanbring. Oor die mense die hele as jy my so half deur die stappe kan vat. Ja, die mense skenk vir ons enigiets. Enigiets wat jy in om jou huis gebruik kan jy vir ons skenk. En dan maak ons dit skoon en mooi en ons was die klere en ons hang dit in die winkel. Ons maak dit regtig mooi. Ons winkel is nie die kenmerkende tweedehandse winkel nie. Ons winkel is 'n klopperswinkel. Ja, is 'n lekker veilige omgewing
En ja, ons het 3 winkels op die terrein. Ons het ons groot winkel wat ons hoofwinkel is, wat natuurlik die klere en die kombuisgoedjies en die mooi goed verkoop. Al die mooi kristal en goed wat ons daar verkoop. En dis ook waar ons Deli Blessings in is, waarop ons baie trots is. En dan het ons 'n groot boekwinkel wat so 10,000 boeke het. En dan het ons Penny se krapwinkel. Nou Penny se krapwinkel is 'n winkel wat die mense lief. Daar kan jy grou en krap. Dis baie skoon en netjies, maar ons het vir die mense 'n krapwinkel. Die mense het gevra vir 'n krapwinkel. Daar is mense wat dit wil hê, ja. So en dan van daar af word die goedjies verkoop en dan word die geld geskenk aan hospice se versorgingseenheid. Het julle soos al funksies of iets wat julle saam doen? Die meeste van die funksies, soos ontbyt of konserte, kyk Phoebe is lief vir goed reël. Nee, definitief. Ek kry net boodskap en sê ek moet dan daar wees. Dit is wonderlik. Trek aan. So daar word baie. Gelukkig is ja, en ek dis gelukkig ons ook, ek sal nou ook verduidelik wat dan met daai geld gebeur, maar Phoebe is vindingryk en het energie en het baie planne en kontakte van hoe om goed te reël ook, van konserte tot pikniks tot markdae. En al daai inkomste natuurlik deels word dit gebruik om die winkel in stand te hou en die personeel ook daar te vergoed en te betaal, maar die deel wat na ons toe kom is ons geweldig dankbaar oor, want wat ons daarmee doen om vir jou van daai prentjie te gee ook is as dit by ons kom, wat en wie hospice is eintlik 'n groep van mense, professionele mense wat gespesialiseer het of wat opgelei is en nog steeds word. So dis 'n hele proses van aanhoudende opleiding. Enige iemand wat met ons pasiënte en families werk, moet dit ondergaan. Selfs van die susters of ons dokter is ook 'n spesialis in palliatiewe sorg. Ek het ook 'n opleiding of 'n M-graad in palliatiewe sorg, sodat ons weet, as ons mense hier mee werk, dit moet 'n mense wees wat weet hoe om dit te doen. Wat is nodig? Wat gebeur in hierdie proses van siekte en mense voorberei op afskeid neem en wat gebeur dan daarna en veral ook sodat die wat hulle pad terug moet kry in 'n lewe sonder 'n geliefde, dit moontlik kan doen of makliker kan doen as gevolg van dit wat gebeur het in daai laaste ruk. Ja, so hoe ons werk is, ons het 'n groep, die persone wat die professionele persone is 'n dokter, ons het nou op die oomblik 8 susters, maar ons kry ook susters soos dit nodig is wat in die res van die Vrystaat werk, wat ons ook oral opleiding doen. Of om spesifieke mense te gaan sien wat bietjie verder is in die townships is waar ons ook reeds susters opgelei het wat dit doen. Alles onder die kliniese supervisie van ons dokter Alleen van die Jaarsveld. En daar's ook ons het ook nou op die oomblik ook 'n arbeidsterapeut, 'n fisioterapeut, 'n maatskaplike werker. Ek het sielkundige agtergrond. So saam werk ons om te kyk wat is nodig om in hierdie persoon se lewe gedoen moet word om lyding te verminder. En dit sluit altyd die families ook in. En dit is emosioneel, spiritueel ook, hoe kry 'n mens betekenis hier uit? In 'n konteks van waar dit gebeur en baie keer is dit ook natuurlik met al die emosies wat daarmee saamgaan. So dis hoekom ons 'n groot span van mense is want is 'n groot taak, maar dis 'n geweldige belangrike taak en veral ook as daar kinders betrokke is. Maar waar ons het gelukkig ook want ons met Phoebe betrokke geraak het, was ons nog nie eens op 'n plek waar ons 'n kamer gehad het nie, want vinnig het ons besef na eerste paar jare om mense te gaan besoek by hulle huise, wat nog steeds 90% van dit wat ons doen, sien ons pasiënte by hulle huise, want dis waar hulle wil wees. Dis waar hulle veilig voel. Veilig voel, waar hulle bekend is, waar hulle diere is, waar hulle kan uitkyk in 'n tuin wat vir hulle bekend is. So, dit probeer ons so lank as moontlik, en vir soveel as moontlik mense nog steeds moontlik maak, daar in daai omgewing te wees. So die susters gaan besoek, die dokter besoek, ons opgeleide vrywilligers besoek. Wat nodig is, doen ons om hulle daar te hou waar hulle wil wees. Maar dis nie altyd moontlik nie. Partykeer is daar nie 'n huis nie. Partykeer is die simptome so ernstig en kompleks en moeilik dat dit geweldig traumaties is om by die huis na 'n persoon te kyk. Partykeer is die familielede wat daai versorging doen net so moeg dat hulle nie meer kan nie. So ons het vinnig besef ons het 'n plek nodig waar ons mense kan opneem. Maar dit moenie 'n hospitaal wees nie. Dit was vir ons belangrik om te sê as ons iemand opneem, moet dit 'n waardige,
mooi huislike atmosfeer hê, groot genoeg vir familielede of geliefdes of kuiermense ook daar te kan wees vir solank as wat hulle kan, ons het nie besoekdae nie. En so toe het ons proses so begin, van waar kry ons 'n kamer? Waar kry ons, ek wil vinnig is die kamers toe na kamers en toe nog, en ons was gelukkig genoeg om by Siesta Aftreeoord, hulle het deur 'n moeilike tyd gegaan, en daar was plek beskikbaar. En toe het ons besef, kom ons spring in, en het begin om 'n hele vleuel, die noordelike vleuel gelukkig met die mooiste son, so ons het die mooiste kant gekry. Die winter skyn die son lieflik in die kamervensters, groot kamers wat ons pragtig ingerig het. Mense kan gerus gaan kyk hoe lyk hierdie kamers, met gemakstoele vir familielede. Daar's 'n lounge areaatjie wat ons toevallig ook na Lenet Belser lounge vernoem het, die suster wat na Phoebe se pa ook omgesien het. Sy is intussen regtig afgetree, maar sy is nog baie betrokke. Sy is baie betrokke. Soos jy sê, hulle tree nie af. Hulle tree nie af nie. Hulle hou nog steeds dop en kyk nog steeds met belangstelling. Maar wat ons nou het is 'n plek, 'n area of 'n kamer of 'n sitplek waar ons met families praat. Ons alles verduidelik wat gebeur. En dan die kamers. So van 1 kamer, 2 kamer en gemiddeld bring die inkomste wat die winkelfonds wat genereer, betaal omtrent 'n kamer se huur per maand. En dit kos ons omtrent R1,500 'n dag om 'n kamer in stand te hou. En ons op die oomblik, ons gaan nou ons 8ste kamer oopmaak, en met 'n spreekkamer waar ons dokter alleen pasiënte kan sien, ek pasiënte kan sien, gesprekke kan plaasvind. So van die pasiënte wat buite by hulle huise is, wat nog mobiel is, kom dan in, sien ons daar, ons so dis waar die hele groep professionele mense, alles die gesprekke, die vergaderings vind plaas in ons eenheid. Dis die kern van waar ons is en werk, en waar ons werk eintlik ook sigbaar is. Alhoewel 90% van daai werk by huise gebeur. So op julle het 'n hartjie ook in die plek. Ons het 'n hartjie wat baie mooi uitbrei. Ons hart word groter. En danksy, soos ek sê, die winkel dra geweldig by tot die instandhouding, die volhoubaarheid van ons eenheid. Okay. En dan julle het ook nou 'n verjaarsdag wat voor lê. Ja, ons winkel is amptelik April 3 jaar oud. So ons is baie opgewonde en ons gaan ons winkel ekstra mooi maak vir die mense. Daar's baie nuwe veranderings, goeders wat ons bysit. Ons vat nie regtig weg nie, ons sit net by. En ekskuus, ek moet ook sê 3 jaar terug was dit 'n waanhuis. En ek dink in die eerste week het Phoebe al uitgebreek en het 'n dubbelgarage. So dit niks bly klein by haar nie. Ja, ons winkel is baie mooi, ek moet regtig sê. En ons het regtig die publiek se ondersteuning ook nodig. Ons gaan ons boekwinkel nou baie vergroot. So as iemand dalk wil vir ons skenk rakke, ons het regtig baie rakke nodig vir ons nuwe boekwinkel. En want ons gaan dit nou toemaak. Jy weet, die boekwinkel is op stadium in 'n groot stoor. So ons wil 'n bietjie meer winkel maak. So ons gebou nou daartoe en dan wil ons nuwe rakke ook insit. So as enigiemand ons kan help met rakke, sal ons verskriklik bly wees. En met enige verdere skenkings, enige skenkings, ja. Ons het ook 'n vervoer stelsel wat die museum vir ons gee. Ons ruil 'n bietjie dienste uit en dan kan ons die goedjies by die huise gaan oplaai ook. Okay, so wonderlik. Dit maak dit baie makliker. Ja. En dan as mense nou wil betrokke raak, soos volunteer, selfs by jou ook by die winkel en dan by julle ook, hoe gaan hulle te werk om dit te doen? Eerstens is dit ons is baie dankbaar oor mense wat betrokke wil raak, en ek's baie verras om te sien wie wil betrokke raak. En mense het die idee van dis ou mense wat met 'n krom ruggie langs 'n bed sit, wat niks fout mee is nie. Maar die verrassende element daarvan, van die wat werklik wil betrokke raak, spekker is jong mense, dis mans, dis man studente. Dis en dit is vir my lekker, om te kan sien is, mense wil praat oor partykeer temas wat moeilik is, omdat ons dit in ons gemeenskap sien. Dit wat moeilik is gebeur in ons gemeenskap, ons kan nie ons oor die hele tyd toemaak en sê, dinge sal reg wees nie. Bure word siek, familielede, lewensmaats. Daar's soveel van wat ons sien gebeur in mense se lewens, of jy oud of jonk is, want ongelukkig, ons pasiënte is nie net oud nie.
Ons het nou weer 2 vrouens wat jonger as ek is. En daai gesprekke wat voer van kinders wat afskeid geneem van moet word, is hoe doen ons dit as dit iemand is wat ons ken ook. So mense wil betrokke raak, nie noodwendig baie keer om self met mense te werk nie. Dit kom, gewoonlik is dit na 'n opleiding, want ons doen opleiding, het ons weer 'n gesprek met mense, sien jy kans, waarvoor sien jy kans? Want daar's van tuinwerk tot adminwerk, tot kos, of hoe ook al Alles, kan 'n mens betrokke raak. Of jy word wat ons noem die companions, wat 'n pad saam met mense stap, op 'n Wat so manier. belangrik is. Wat baie belangrik is, Ja. is, want ons kyk na, as die suster nie daar kan wees nie, of as ek nie daar is nie, of as die dokter nie daar kan wees nie, is daar altyd nog plek vir iemand wat betrokke kan raak. Net nog 'n ekstra paar oë en ore om te sien wat is besig om hier te gebeur. Wie kry eintlik swaar? Want elke verskillende persoon het 'n ander tipe gesprek met 'n familie en sien ook iets anders. En daarom bring ons al daai inligting van alle mense bymekaar in ons gesprekke oor families om te kyk, wie dink julle kry swaar? Wat dink julle moet gedoen word behalwe die kliniese, die medikasie wat aangepas moet word? Dis die grootste, dis 'n geweldige presiese manier van werk van 'n kliniese agtergrond is om simptome te bestuur, wat moeilik is soms. Ja. Maar ons weet ook as jou hart seer is, kan jy medisyne gee soos jy wil. Dit vat nie die seer Die weg nie. emosionele kant is Ja. in 'n mate baie erger. Ja. Baie Baie erger. erger. En ek dink as 'n mens dit onderskat of nie raak sien nie. Ons noem dit total pain. As jy nie sien waar lê die seer en dis kom ons ook 'n groep mense het almal van 'n ander agtergrond. Sodat ons juis 'n groot holistiese blik kan hê van wat gebeur hier, sodat ons as ons sê ons wil lyding verminder, moet ons weet waar lê daai lyding. En daarom as mense meer wil weet, deel van hierdie span wil wees. Ek is juis besig, môre het ek ook weer 'n opleidingssessie. Ons het elke maand lei ek mense op om te sê, hoe praat ek met mense, waarna kyk ek uit? Wat gebeur eintlik in 'n gesprek en ook in 'n gesin as iemand besig is om te groet? Want is moeilik. Hoe lank vat jy dit klink nou vreeslik, ek moet my woorde nou mooi kies, maar dit kan mense maande in die hospis wees of Ja. ewen 'n jaar, of is dit regtig Ja. net daai laaste bietjie? Ek gaan nou lig, nee, dit is juist die vraag wat ons moet vra. Ek gaan nou lig begin en sê, party geniet dit so by ons wat hulle nie wil gaan nie. Great, okay. Wonderlik. Wat ons moet sê, kom ons moet begin praat oor jou ontslag. Maar gemiddeld kyk daar's 2 kriteria eintlik is as ons 'n verwysing kry, want ons kan pasiënte slegs opneem met 'n mediese verwysing. So dit's dan of ons die siektes wat ons kan akkommodeer ook is gevorderde kanker of dan eindstadium orgaanversaking. So byvoorbeeld as dit longsiekte is alreeds op suurstof, of dan die neurologiese siektes soos motorneuronsiekte waarvan ons nogal heelwat pasiënte het. So as jy binne daai diagnose het, kyk ons dan verder na wat veral as daar mediese fondse ook betrokke is, wat hulle wil sien is hierdie pasiënt, wel ons sal nie verras wees as hierdie pasiënt binne die volgende 6 maande sterf nie. So ons kyk regtig na einde van lewe versorging. Maar aan die ander kant met palliatiewe sorg wat meer die benadering is van hoe werk ons, hoe verminder ons lyding en hoe probeer ons nog lewenskwaliteit handhaaf ten spyte van 'n moeilike diagnose. Ja. Wil ons graag so vroeg as moontlik by 'n moeilike diagnose betrokke raak. Want jy kan net soveel meer doen as jy pad stap met mense en veral die familie. Maar tipies is ons pasiënte, ek bedoel party van die pasiënte word na verwys en hulle is 'n dag of 2 by ons. En dis dan moeilik want dan is dit net regtig. Ja, en ek sê nou ongelukkig en Kubai is baie keer die belangrikste om te kan sê. En in 'n hospitaal gebeur dit gewoonlik nie. Dis klinies, dis besig, daar's mense wat niemand praat oor wat gebeur nie. Ek bedoel daar is definitief 'n plek vir hospitale, maar nie aan die einde van lewe nie. Dis nie altyd die ideaal nie. Maar ons opname in die eenheid is gewoonlik so 2 weke. Ons moet dan gewoonlik ook kan motiveer hoekom ons mense langer hou. So dis regtig vir moeilike simptoombeheer. Dan probeer ons ook hulle so te kry dat hulle weer huis toe kan gaan en dan volg ons weer by die huis op. Of dit is dan as ons sien, soos ek net gesê het, families net te moeg is, dan neem ons hulle ook op dat families kan rus.
of dan werklik waar akuut sterwend of einde van lewe versorging. So en dit is dan 'n paar dae. Maar soos ons sê, dat regtig al mense wat ons gedink het, ons opneem vir 'n dag of 2. Dan geniet hulle dit so. Na 3 maande moet sê, kyk, ons moet nou begin regtig waardeer. Of jy moet doodgaan of jy moet huis toe gaan. En dit sê net lag daaroor, ja. Ja, en ek dink die tipe versorging wat hulle kry, maak tog 'n verskil. Definitief. Daar's 'n hele groep van mense wat hulle en vir hulle sê vir die eerste keer voel hulle dat hulle raak gesien word. En ek dink ons moet dit nooit onderskat wat dit aan 'n mens se siel doen om te voel en te ervaar dat jy tel tot aan die heel einde. En dis wat ons probeer doen. Ja, daai menswaardigheid behou. As jy in die eenheid kom sê sien dis lig en skoon en mooi, dis glad nie hospitaal nie. Ja. Jy voel eintlik die warmte as jy na gange loop en die personeel is fenomenaal. Regtig elkeen van daai verpleegers is regtig amazing. Jy sien, ja, hulle doen dit regtig vir die saak. Hulle is Florence Nightingales. Ja. Dis nie hulle werk nie, dis hulle passie. Dis hulle passie. Hulle sê mos as jy lief vir wat jy lief is vir wat jy doen, dan werk jy nooit 'n dag in jou lewe nie. Ja. So dit is wat mense en jy het daai genuine liefde wat jy daar ervaar. En ek dink ook natuurlik daar is 'n passie en jy moet die lewe anders begin sien. Ek dink nie jy kan die dood as 'n vyand sien nie. Ons doelwit is om so goed as moontlik te sterf. En eintlik te fokus op lewe tot die heel einde. En ek dink met daai siening verander 'n mens jou eie lewe ook. En ek dink ek nou net byvoorbeeld voor ek hiernatoe gekom het ek 'n sessie gehad met ons susters, want ons doen dit elke maand om afskeid te neem van ons pasiënte. En net laasweek het ons 7 pasiënte moes groet. En party het 'n effek op 'n mens. Dis wat ek nou wou vra. Ek meen dit moet 'n verskriklike hartseer werk wees ook. En dit is nie. En dis baie keer wat ons sê is van ek dink baie keer sê ons onder mekaar nooit het hulle die ervaring waar hulle gewerk van hulle het selfs in Medikliniek gewerk in 'n groot hospitaal. So dis regtig waar mense wat weet van om met siekte te werk. Maar sê dat hier kom hulle in en dit gaan oor die proses om te sterf, om te groet. En hulle het nog nooit so baie gelag soos hier nie. Dis dalk meer 'n celebration van die persoon se lewe in 'n mate. Of ook 'n waardering vir lewe. Ja. Niks is meer vanselfsprekend as jy vir 'n ruk in 'n hospice gewerk het nie. En ek dink dis die geskenk wat ons elke dag mee uitstap om te sê ons lewe nog. Ons is hier, ons kan nog iets doen. En dit doen ons elke dag. En ons groet die mense, ons gee erkenning aan dit wat ons by hulle geleer het. Ek dink dis wat ons ook vir mekaar sê is hulle is die leermeesters. Absoluut. Ons leer by hulle oor hoe om te gaan, wat belangrik is, wat is die dinge wat hulle onthou as hulle na terugkyk, wat het saak gemaak, wat sou hulle anders gedoen het. En is 'n groot voorreg om dit by daai mense te kan leer op 'n punt wat mense is eerlik. Daar is nie meer tyd of plek vir speletjies of ja. Hulle is voorberei dink ek. Ek het altyd gesê mense is bang vir die dood en dink die dood is lelik, maar eintlik kan die dood mooi wees. Om te sien dat ou is rustig en hy weet waar hy gaan en hy's tevrede en hy het gegroet. Ja. Dit maak dit mooi. Ek het dit met my eie pa gesien. Hy was gereed. Hy het gesê hy's gereed. Dan het so mooi met hom gepraat oor die dood en jy weet wat agterbly en wat gebeur en dit het vir hom sin gemaak. So hy het my ook gesê hy's nie bang nie, hy's tevrede en hy's reg. So hy het gesê die dood kan mooi wees, ja. Die dood kan mooi wees. Ja, en ek dink baie keer as ons vra ook as ons mens met vrese werk, is dit nie gewoonlik die dood waarvoor mense bang is nie, is maar vir hoe dit gaan gebeur. Hoe gaan dit wees tot dan? Ek dink dis Woody Allen wat ook gesê het, ek is nie bang vir dood nie, ek wil net nie daar wees as dit gebeur nie. Maar dit is baie keer, is dit ook so, ek is ook nie bang vir wat na dit gaan gebeur nie, maar dit is hoe dit, Net daai klein deeltjie van daai proses. En dit is 'n onseker, dis iets wat op daai punt niemand nog deurgemaak het nie. En baie van daai vrees, want vir die eerste keer sit hulle in 'n groep van mense wat vra, wat luister, wat nie sê, ag toe maar dit sal alles reg wees nie. So ons probeer presies teenwoordig te wees met 'n oop oor en hart om te hoor wat gebeur. Dis so belangrik. Ja, en ek dink dit is wat Phoebe ook van gesê, dan kom die geleentheid om te sê wat gesê moet word. En dit is baie keer dankie te sê vir wie lief is. Dankie vir die rol wat julle in my lewe gespeel het, te onthou wie ek is en was. En om dan te kan groet. Jogg nee, dit is
Ek kan nie wag om dit te gaan sien nie. Jy moet Ek kan nie, nooi jou ek- uit hoor. Pas op, ek gaan jou inskryf as Jy kan. 'n as 'n vrywillige. Jy kan. En so op daai noot wil ek graag hê as daar enige skenkings gemaak kan word, finansiële skenkings ook gemaak Ja, kan word. asseblief. Dat ons dit alles dit gaan op die podcast verskyn en dan hoe mense kan betrokke raak, hoe kan hulle julle in die hande kry? As jy dalk net vir ons mense daar buite kan vul of net sê hoe hulle julle in die hande kan kry en waar hulle julle in die hande Ja. kan kry. Sê jy maar eerste. Okay, so as jy betrokke wil raak, ek bedoel enige iets is welkom en word geweldig waardeer en ek dink waarmee ons die laaste tyd baie te doen gehad het waaroor ons regtig oorweldig is en verstom is elke keer as ons gevra het het dit na ons toe gekom want een ding wat ons baie besef die laaste ruk is hoe belangrik natuur is in die laaste stadium van mense se lewe. Baie sê hulle wil net ergens kan wees wat hulle nog die sonlig op hulle kan voel of die wind deur hulle hare kan voel waai of nog ergens kan kyk hoe voëls en bome betrokke is. So ons het begin om die tuine rondom ons eenheid ook in te rig. En daar's altyd nog skenkings nodig van jy kom kyk gerus hoe lyk dit. Daar's nog een stukkie tuin wat ons graag ook wil inrig as 'n troostuin, 'n bietjie meer geïsoleerde tuin wat mense en familie kan ingaan. So as jy daar betrokke wil raak met iets gee of 'n bankie gee waar mense kan sit of die wat tuin maak, kom kyk gerus hoe dit ook wat nodig is, want dit bring geweldig lewenskwaliteit aan mense. Dis nog iets wat jy kan gee tot op die einde. Daar's party van ons pasiënte wat die tweede laaste dag voor hulle gesterf het nog buite gesit het. Net gesit en gekyk het. En dit wil ons moontlik maak met tafeltjies, met wat familie ook kan sit, met plante om hulle, met bankies waarop hulle kan sit. Veral met plante, met dit wat bye lok, voëls lok. So en ek dink die lekkerste vir ons is om te sê en daardeur te stap en te sê hierdie gemeenskap of hierdie tuin is gegee deur 'n gemeenskap wat saam met ons help om na mense te kyk. Maar kom kyk gerus. Ja, wat ek vra is enige iets wat jy vir ons kan skenk wat jy in en om die huis gebruik, tuingoed, klere, meubels, ons sal dit aanvaar. En ja, asseblief as jy vir ons kan help met die boekwinkel sal dit wonderlik wees. En as daar iemand is wat wil volunteer, ons pak elke dag uit. So dat alles werk. So is uitpak en inpak soos hulle my. So goed. Ja, so as julle enigstens so wil kom help, kan julle enige tyd inkom ons kom help. Baie dankie. Hoorie, ek sê vir julle twee baie dankie dat julle hier was en julle storie met ons kom deel. Dit is ek kan nie wag om te gaan sien nie. Ek kan nie wag om te gaan volunteer nie. Ek sien dit vreeslik uit daarna. Ek was al 'n paar keer daar by Phoebe gewees. Ek voel ook al deel van die furniture daar by jou. Maar definitief baie dankie dat julle met ons kom deel het en ek hoop regtig ek doen 'n beroep op almal van julle asseblief help finansiëel kos gewys, klere gewys. Ek veral nou dat die winter voor lê, bring julle ou wintersklere asseblief en maak 'n verskil. Baie dankie. Ja. Dankie julle. Dankie. En baie dankie.